'n man en vrou was die gaste op 'n kletsprogram. Albei het 'n kind gehad wat vermoor is. Die vrou se seun is 20 jaar gelede om die lewe gebring. Sy was nog net so woedend en bitter as toe dit gebeur het. Die ander gas, die man, was heeltemal anders. Sy dogter is 'n paar jaar gelede deur terroriste vermoor. Hy het baie oor vergifnis gepraat, dat hy sy dogter se moordenaars vergewe het en hoe hy sodoende sy seer kry oorwin het. Ten spyte van die vreeslike pyn wat hy moes deurmaak, is hy 'n sprekende voorbeeld van hoe die Here te midde van die diepste donkerte heling in 'n mens se lewe kan bring. Hoe is dit dat twee persone so verskillend op dieselfde trauma reageer? Waarom beleef die Christen 'n geestelike transformasie? 'n Transformasie wat 'n meer volwasse gelowige vanuit die vuurdoop en smeltkroes te voorskyn bring, in plaas daarvan dat daardie beproewings hom of haar totaal oorweldig en verwoes. Wat is die rol van wil en wilskrag in die gelowige se stryd teen sonde en die eie ek? Sommige mense laat toe dat emosies die oorhand kry wanneer hulle besluit te moet neem. Hoe waak 'n mens daarteen? Waarom behoort jy liewer te volhard in die vuurdoopstryd en nie tou op te gee nie? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 6 Augustus.